Hierdie sonderhand op Kwela. Ons kuier by 'n bakonderneming wat hulle op volwassenes met intellektuele uitdagings toespits. Ontmoet die weldoeners wat na bejaardes se belange in Pretoria omsien. Ek gesels op die bank met Dr. Teens Elof oor Menseregte Dag in die lig van onlangse nuusgebeure. En dan skud ons versigtig die klapkoning van Pretoria se blad. My hart wag, wag, wag. Dis Kwela hierdie sonderhand 7:00 net hier op kyknet.